Seentjie se naam is William. Hy is 15 jaar oud. Sy mamma dra hom nou al 15 jaar op haar rug in 'n kombers. En kom ek dit wys, nou wil ek net sê dat daar's mense wat gesond is. Gesonde liggame. En dan moan, murmureer ons. Dan murmureer ons. Kyk hierso, klein William. Dis oefeninge wat sy mamma by die hospitaal vir hom gee. Nee William? Ja? Jy doen goed hoor. Jy doen goed. Mooi. Baie mooi. En hierdie seentjie is altyd gelukkig. Hy is altyd smile altyd. Baie mooi William, baie mooi. Jy het hard geoefen vandag hoor. Wat het hulle gesê? Wat is sy siekte? Wat sy Hy was 'n jaar en 4 maande toe begin hy die kinders te kry. Toe begin hy die fits te kry. Nou van wat hy die fits gekry het, toe begin hy nou so te So raak, ja. Was sy voetjie so gewees toe hy gebore is? Nee, maar dit Nee. dit na eintlik wat dit erger nou geraak 2019 toe hy die tweede fits kry. O. Hy lyk in die kwaai fits. Toe begin sy voete nou so erg te buig. En hulle het hierdie oefeninge vir hom gegee. Ja, meneer. En hy lyk altyd gelukkig. Baie gelukkig. Hy sê, wat ek like van hom, hy sê as in pyn is, of hy sê as in dinge doen nie. Of wanneer dinge hou nie. So is hy. En weet jy, en ek sien so baie ryk mense se kinders wat so bederf is, sulke lelike maniere het en net hierdie entitlement het. Hulle wil net meer hê en hulle is gelukkig met niks nie. Dis hoekom ek sê meneer, ek sê ek is baie dankbaar vir my kind. Alles sê. En wat ek voor dankbaar is, is dat ek die Here se voet is. Amen. Ek loop 7 dae kerk. Elke aand. Elke aand loop julle diens. Amen. 7 dae week diens. Met my kruis op my rug. Ja. Hoor daarso, met haar kruis op haar rug. Ja, die Here my gegee het dra. Ja, en die Here dra hy sinds. Die Here dra haar sodat sy haar seentjie, hy is 15 jaar al oud, Sit regop. Sit regop. dat sy hom kan dra. En jare jare ken ons vir hulle Kom nou, sit regop. en sy dra hom. So al hierdie ryk manne se kinders wat so met niks tevrede is nie. Ja, hulle moet. Mooi William, mooi, mooi. Kyk hierso, dis 'n groot, groot mylpaal hierdie. Nog, Mooi William, nog. Wow. nog. Hy gaan nou sit. Kyk hoe gelukkig is hy net om te kan sit. Klaar, né? En dan sien die rykmans kinders Ons klaar, wat né? onvergenoegd is, met niks tevrede is nie. Net nog en nog wil hê. Dit geskoor. Hy draai. Ja. Amen. Nou gaan. Amen. Gaan. En terug. Bederfde kindertjies, stuur hierdie videoetjie vir bederfde kindertjies. Wat met niks tevrede is nie. Ek sê dan weer dankie vir die Here dat my ma my alleen groot gemaak het. En dat my broer was 'n voorbeeld vir my, nie ook my suster. En vandag as hulle almal oorlede, ek is stokstil alleen, ek is 35 jaar oud. En ek dra my kruis alleen vir 15 jaar. Dus ek is baie dankbaar vir dit. Amen. Amen. Ja, Here, dankie Here. Amen. Dankie Here. Op die oomblik is nou ook, ek het nie hulp nie, ek het nie familie wat my help nie, ek dra my kruis alleen. Ek is saam met my kind 24/7 alleen. Oral waar ek gaan, ek gaan met hom. En ek raak nie swak nie, want die Here saam. Ja, Here hou jou sterk, Ja, die fisies Here en se genade geestelik. saam. Amen. Ons is getuienis daarvan. Ek is baie dankbaar. Ons is getuienis daarvan. Hey, mooi William, kom. Spring, spring. Klaar né? Klaar né? Kom maar. Ini ada klap. Baru dia sempat. Prys die Here. Prys die Here. Stay.